Die leeu en die muis. Eendag. Daar was 39 'n leeu wat die bos regeer het. Eendag nadat hy geëet het, het hy onder 39 in boom geslaap. 'N Klein muisie het hom gesien en gedink met wie dit lekker sou wees om te speel. Hy het op die slapende leeu begin afhardloop. En hy het oor sy stert gehardloop en gehardloop terwyl hy gehardloop het. Die leeu het van woede gebloei. Hy het die muis met die linkerpantjie van hom gevang. Die rot kon nie baie vinnig weghardloop nie. Die leeu het sy groot tande uitgetrek om dit te eet. Die muis was baie bang. O koning, moet my asseblief nie eet nie. Ek is baie bang. Vergewe my asseblief hierdie keer. Ek sal dit nooit vergeet nie. En miskien kan ek jou eendag help. Dankie koning. Ek sal nooit hierdie dankbaarheid aan jou vergeet nie. Jy is gelukkig, my vriend. Ek het pas geëet. Ga nou en moenie ooit weer met my mors nie. Anders sal ek vir jou kos koop. Na 39 in paar dae het die leeu in die bos rondgeloop. Die jagters het 39 in lokval gelê om die leeu te vang. Die jagters het agter die boom weggekry. Wag vir die leeu om agter die boom te kom sodra hy gekom het. Die jagters het vas gevang. Maar die jagters het die net styf getrek. Hy is terug na die dorp om 39 in motor te kry om die leeu te vat. Die leeu het nog baie hard gebrul. Al die diere insluitend die muis het sy brul soenel gemaak. Die koning is in die moeilikheid. Ek moet haar help. Gou het hy die leeu bereik. Moenie bekommerd wees nie, Rajaji. Ek sal jou bevry. Uiteindelik het hy die leeu uit die net bevry. Die leeu het geleer dat selfs 39 'n klein muis van groot hulp kan wees. Dankie, muis. Ek sal jou nooit pla nie. Leef gelukkig in my bos. Jy het die lewe van die koning gered. Jy is die prins van hierdie bos. Dankie, Raya. Sien jou binnekort. Oeh, waar gaan jy heen? Wil jy nie met my speel nie? Die muis het op die leeu se rug begin spring. Begin van die vrou se stert afgly. Na 39 min tyd. Die jagters het 39 'n baie groot kar gebring om die leeu te dra. Die leeu en die muis het na hulle gekyk en begin hardloop. Toe hulle hulle sien, het die jagters bang geword. Leeu en muis word vir altyd vriende.